Goeiemôre, liewe vriende. Vanoggend wandel ons verder met die vraag: hoe lewe ek in God se seën? En vanoggend sluit ons die priesterlike seën af met die woorde: Die Here sal sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee. Nou hierdie woord vrede is eintlik so moeilik om in ons Afrikaanse taal te vertaal. Ons ken vrede as vrede wanneer ons nie oorlog nie, of dit gaan rustig in jou lewe. Maar hierdie vrede is baie meer, dis baie dieper. Dit is vir my so mooi hoe die priesterlike seën opbou en dan juis op hierdie woorde eindig. Want dit sê, die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig na jou toe lig en jou genadig wees. En dan sê hy, die Here sal sy aangesig na jou toe lig en aan jou vrede gee. En hierdie vrede se Hebreëse woord het beteken shalom. Die Israeliete en die Jode het mekaar altyd daarmee gegroet. Shalom, wat beteken om te herinner dat God se vrede in my is. Hulle het dit vir mekaar gesê in 'n tyd wat daar baie moeilike tye was. Hulle was in die woestyn. Hulle het nie geweet waartoe hulle môre gaan nie. Hulle het nie geweet wat die pad vir hulle gaan inhou nie. Maar ten spyte van al die moeilikheid was daar vrede in hulle. Mens kan dit amper vertaal met hulle het harmonie gevoel ten spyte van al die geraas daar buite. Hoekom? Want hulle weet, hulle behoort aan God. Hulle weet, hy bewaar hulle. Hulle weet, hy is teenwoordig by hulle. En as jy aan daai woorde vashou, dan kan jy nie anders as om God se vrede te aanvaar nie. Want maak nie saak wat die dag vir jou inhou nie. Maak nie saak of jy nie weet wat môre gaan gebeur nie. God is by jou en hy gee vir jou vrede in elke omstandighede. Mag jy vandag daardie vrede gaan ervaar in elke situasie wat jy is. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig na jou toe lig en aan jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig na jou toe wys en aan jou vrede gee. Amen.